Hallo Bokaanhangers, groot nuus hierdie week. Die Springbokke het bymekaar gekom vir 'n belangrike belyningskamp in Kaapstad. Nuwe gesigte, terugkerende legendes en dapper planne van Rassie Erasmus self. Bly ingeskakel. Ons breek alles vir jou af, van spelerkeuses tot agter die skerms drama. Wat is die belyningskamp? Wat presies is 'n belyningskamp? Dis nie oor fiksheid nie. Dis oor strategie, kultuur en verwagtinge. Die Springbok afrigtingspan het in hierdie week gebruik om hulle taktiese raamwerk vir 2025 vas te lê. En glo my, dis waar wêreldbekerdrome begin. Wie was daar? Die kamp het 43 spelers in persoon gehad. Insluitende groot name soos Siya Kolisi, Bongi Mbonambi en Eben Etzebeth. Maar dis nie al nie. Jong sterre soos Cameron Hanekom en Ethan Hooker het beïndruk. Virtueel was spelers soos Cheslin Kolbe, Handré Pollard en Malcolm Marx ook ingeskakel. Rassie maak die net wyd oop. Geen trui is nog verseker nie. Rassie se mening. Rassie Erasmus was positief na die kamp. Hy het die nuwelinge geloof vir hul aanpassing en energie. Sy aanhaling: hulle het goed ingepas. Die entoesiasme was duidelik. Dit wys dat vars talent 'n regte kans het op toetsrek. Die veterane lei die skip, maar die kompetisie is straf. Maar nie almal is gelukkig nie. Die Stormers moes spelers laat gaan voor 'n belangrike JRC-wedstryd teen die Lions. Afrigter John Dobson noem dit opoffering vir die Bokke. Klap teen landspanning is besig om te kook. Wat nou? Die wedstrydtyd. Wat volg? Op 5 Julie speel die Bokke teen Italië in Pretoria. Dan volg Georgia, Australië en Argentinië. Van Loftus tot Durban verwag aksie. Met die kamp klaar en planne vas, is hierdie span gereed om 2025 aan te vat. Daar was ook 'n welkome besoek van die Protea span wat die Springbokke se kamp kom bywoon het om van hulle te leer en insette te kry ensovoorts, want natuurlik is die Springbokspan baie, baie suksesvol en die Proteas benut enige geleentheid om van hulle landsgenote te kan leer. Wie dink jy gaan die nuwe ster van 2025 wees? Los jou antwoorde in die kommentaar, gee 'n like en teken in. Ons bring vir jou voorwedstrydoorsigte, onderhoude en aanhangerreaksies. Tot volgende keer, want hier op Alle Sport praat ons alle sport.